Watter een van die volgende houers kan gebruik word om 'n sinksulfaat oplossing te stoor? Die korrekte antwoord is C, nikkel. Ons het 'n sinksulfaat oplossing. Met ander woorde, in die houer gaan daar sinkkatione wees. Nou ons wil nie hê dat daardie sinkkatione gereduseer word tot sink nie, want dan verloor ons ons sinksulfaat oplossing. Nou, hierdie is tabel 4a. Vir 'n reaksie om plaas te vind, moet die pyl afwys. So kom ons kyk na ons opsies. As ons kalsium gaan gebruik, dan wys die pyl afwaarts en dan gaan sinkione gereduseer word. So ons kan nie die sinksulfaat oplossing in 'n kalsiumhouer sit nie. Die ander opsies wat ons ook hier het is magnesium. Die pyl wys ook afwaarts en ook in die geval van mangaan. So ons kan nie die sinksulfaat oplossing in 'n mangaan, magnesium of kalsiumhouer sit nie, want dit gaan lei tot die reduksie van die sinkatione. Maar nikkel is boontoe. Dit beteken daar gaan nie 'n spontane reaksie wees as ons begin met sinkkatione en 'n nikkelhouer, met ander woorde nikkelmetaal nie. So die geskikte houer sal 'n nikkelhouer wees. Vir die wat IEB doen of gebruik maak van tabel 4b, ons begin met sinkione. En daardie sinkkatione wil ons nie reduseer nie. Ons wil nie sit met sinkmetaal nie. So die sinkkatione moet sinkkatione bly. So die opsies is byvoorbeeld kalsium. Dis ons eerste opsie. Nou onthou, hierdie is tabel 4b en B is boontoe. So in hierdie geval is die pyl boontoe, maar dan gaan daar 'n reaksie plaasvind. So as ons sinkkatione in 'n kalsiumhouer sit, gaan daar 'n spontane reaksie wees. Die sinkkatione gaan gereduseer word tot sink en die kalsium gaan geoksideer word tot kalsiumkatione. So kalsium is nie geskik nie. Net so, magnesium is ook 'n opsie. Dis opsie D. Magnesium, selfde storie, jou pyl wys opwaarts, boontoe, spontane reaksie, ons wil nie dit hê nie. En mangaan, opwaarts, boontoe. So daardie drie kandidate, kalsium, magnesium en mangaan, gaan nie werk nie. Ons kort 'n pyl wat afwys en dit is nikkel. Ons pyl wys af. Hierdie is met ander woorde nie 'n spontane reaksie nie. Die sinkkatione bly sinkkatione en die nikkelmetaal van die houer bly nikkel. So, 'n geskikte houer waarin ons sinksulfaat kan stoor is 'n nikkelhouer. 'n Sinksulfaat oplossing kan dus in 'n nikkelhouer gestoor word.